Goeiemôre. Die stad Jerigo was gevul met boosheid op die punt om deur God vernietig te word. Maar selfs in 'n plek van oordeel het daar 'n straal hoop deurgebreek. Ragab, 'n vrou sonder aansien, het genade ontvang omdat sy gehoorsaam was aan die God van Israel. Sy het die opdrag van die verspieders gevolg en 'n rooi tou by haar venster uitgehang. Hierdie tou was nie net 'n stuk materiaal nie, dit was 'n teken van haar geloof en gehoorsaamheid. God plaas 'n hoë waarde op gehoorsaamheid. In die Bybel waarsku Samuel vir koning Saul. Het die Here behaag in brandoffers en slagoffers soos in gehoorsaamheid aan die stem van die Here? Kyk, om gehoorsaam te wees is beter as 'n slagoffer, om te luister beter as die vet van ramme. Dit staan in 1 Samuel 15. Waarom is gehoorsaamheid so belangrik? Eerstens bewys dit ons eerbied en vertroue aan God. Dit help ons om deel te wees van sy plan en sy werk. Gehoorsaamheid versterk ons geloof en help ons om nader aan God te leef. Dit is 'n manier om 'n diep verhouding met hom te bou, want gehoorsaamheid is die taal van liefde. Wanneer ons aan God gehoorsaam is, sê ons, nie my wil nie, Here, maar U wil moet geskied. Dit wys ons geloof, liefde en nederigheid. Dit gaan nie net oor die nakoming van reëls nie, maar oor die hart wat op God gerig is. Jesus het self gesê, as julle my liefhet, sal julle my gebooie onderhou. Net soos Ragab haar rooi tou vasgemaak het, word ons elke dag geroep om ons gehoorsaamheid aan God vas te bind. Jou tou kan 'n moeilike besluit wees, 'n gebed in donker tye, om iets in God se hande te laat. Wanneer in jou lewe roep jy tot God in gehoorsaamheid? Neem 'n oomblik om dit aan hom oor te gee en te vertrou dat die tou van gehoorsaamheid nooit sal breek nie, want dit is God self wat dit vashou. Kom ons bid saam. Here, U is die God wat met genade en hoop oordeel in onmoontlike situasies oorbrug. Help my om in gehoorsaamheid en te midde van wanorde aan U te bly. Open my oë om U hoop en werk in my lewe raak te sien. Amen.